Ek het gister die voorreg gehad om saam met my gesin op 'n ekskursie te gaan waar ons saam met dolfyne kon swem. Nou, ons het nie geweet of ons hulle gaan kry of nie. En terwyl ons so uitry, het ons eerstens walvisse gesien. En dit was 'n verskriklike mooi en goeie ervaring om dit saam met my kinders te kon beleef. Hierdie massiewe gediertes van die see wat hier naby aan ons deur die water gespring het en gewaai het amper met hulle vinne. En ons het daar gestaan seker vir 'n goeie 20 minute en dit aanskou. En toe net daarna het ons 'n groot skool dolfyne gekry. En dadelik is ons van die boot af en ons het saam met die dolfyne geswem. En hulle het nie net verby geswem nie, hulle het nogals gestop en saam met ons, lyk amper of hulle interaksie met ons gehad het, saam met ons gespeel en dit was 'n baie wonderlike ervaring. En terwyl ek daar onder die see is en hierdie magtige oseaan van die diep blou wat daar lê, het Psalm 8 weer by my opgekom. En nie Psalm 8 oor die sterre nie, maar daai hele gedeelte van hoe groot hierdie skepping van God is. Amper, Here ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. En het my weer klein en nietig laat voel. En ek het besef hoe groot is hierdie skepping en hoe klein 'n stofdeeltjie is ek en jy. En tog wil God met ons in 'n verhouding staan. Hoor bietjie wat sê daai psalmdigter. Wat is die mens dan dat U aan hom dink, die mens se kind dat U na hom omsien? En vir 'n oomblik het ek net weer besef hoe bevoorreg ek en jy is om hier op aarde in God se skepping te kan leef, maar meer nog, dat hierdie almagtige God, die skepper van die groot heelal, dat hy met ons in 'n verhouding kom staan het. Dat ons vir hom kan sê, Abba, Vader. En dit het 'n groot dankbaarheid by my opgebring. Die feit dat ek, Thomas, wat eintlik niks beteken in hierdie groot wêreld, in hierdie skepping nie, wat maar net 'n stofdeeltjie is, vir ons Vader in die hemel kan sê, dankie dat ek sy kind is en dat hy bereid was om sy eie seun nie te spaar nie, sodat ons gered kan word. Mag jy vandag, daar waar jy ook al is, want ons raak baie keer gewoond aan sulke uitsigte, of daar waar jy dalk ry in die stad en jy sien die sonsopkom soos hier nou in die agtergrond, mag jy vir 'n oomblik net weer stil word en besef, Here ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. En mag jy besef dat God lief is vir jou. Al is jy net 'n stofdeeltjie in hierdie groot skepping van hom. Kom ons bid saam. Ons almagtige God, skepper van die groot heelal. Here, dankie dat ons vanoggend met U kan praat. Dat ons vir U kan sê, Vader, dat ons U kinders kan wees. Want Here, as ons so na U skepping kyk, besef ons, ons is nietige klein stofdeeltjies in verhouding tot hierdie groot skepping. En tog dink U aan ons. Tog sien U om na ons. Soveel so dat U bereid was om U eie seun prys te gee vir elkeen van ons. En daarvoor is ons dankbaar, Here. Maar Here, dit gee ons ook die moed om die uitdagings wat hierdie wêreld vir ons gee aan te kan vat, want ons weet U as ons Vader in die hemel sal nooit U kinders alleen laat nie. Dankie Here dat ons U kan ken. Ons bid dit in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, jy weet al, deel hierdie evangelie met ander. Dalk het iemand net vanoggend nodig om vir 'n oomblik net stil te staan en weer te kyk na God se skepping en besef hoe klein en nietig is ons. En tog wil hy met my en met jou in 'n verhouding staan. Tot 'n volgende keer.